Het jy geweet dat WinSalt baie voordele inhou vir jou kudde? Elke produk is ontwerp om in baie spesifieke behoeftes te voorsien tot voordeel van jou kudde. Kom ek vertel jou meer van die WinSalt Cobalt blok. Die WinSalt Cobalt blok is 'n fyn gesifte bloksout met kobalt en jodium. Dit help beeste, skape en bokke om vitamine B12 te vervaardig en speel 'n rol in die regulering van liggaamshitte, intermediêre metabolisme en reproduktiewe groei en ontwikkeling. Jodiumtekorte by vee kan lei tot goiter, 'n vergroting van die tiroïedklier, 'n toestand wat meestal by jong diere voorkom. Die WinSalt Cobalt blok sal spesifiek help met jou vee se liggaamshitteregulering en metabolisme. Cobalt gejodeerde soutblokke is weerbestand vir vrylopende weiding. WinSalt mineraalblok word vervaardig van Namibiese seesout gemeng met minerale. Een naam van hierdie produk verseker 'n eenvoudige en doeltreffende manier om aan alle natrium- en spoormineraalbehoeftes van plaasdiere te voorsien. 'N daaglikse inname is nodig omdat natrium nie in beduidende hoeveelhede deur diere gestoor word nie. Natrium help om osmotiese druk in liggaamselle te beheer en dit ondersteun waterregulering, die vervoer van voedingsstowwe, spierfunksie, senuweeimpulsoordrag en vertering. Verder verskaf dit noodsaaklike spoorminerale in die korrekte verhouding vir weidende diere.